Goeiemôre, liewe gemeente. Daar is tye in 'n mens se lewe wat jy tyd het om alles mooi haarfyn te beplan. Tye wat jy weet wat voor lê en dan kan jy ordentlik daarvoor voorberei. En dan, soos jy weet, is daar tye soos nou. Ons is al meer as 400 dae in die pandemie in en skielik tref het ons nou weer asof dit vir die eerste keer is. Hierdie keer is die siekte baie naby aan ons. Skielik het COVID die name gekry van mense wat ons ken, mense wat baie naby aan ons is, mense vir wie ons lief is. Soos julle weet, het die president op Dinsdag 15 Junie weer aanpassings gemaak aan die COVID-regulasies. Erediensbywonings is beperk van 100 mense en is verlaag nou na slegs 50 mense. En dit het vir ons as leraars en gemeente met verskeie uitdagings gelos. Ons besef dat ons as Raslou gemeente 'n voorbeeld moet wees en dat ons met verantwoordelikheid moet optree teenoor onsself, ons medelidmate en ander mense rondom ons. Die belangrikste fokus van die gemeente op hierdie stadium is die gesondheid van ons personeel en van elke lidmaat. Woordverkondiging, die oggendoordenkings en die pastoraat het en sal vir geen oomblik eindig nie. Ons as leraars onderneem om steeds u te bedien met die woord op Sondag, ons oggendoordenkings en waar ons kan met 'n pastorale hart op te tree teenoor elke lidmaat. Ons as gemeente wil al Raslou se lidmate, sowel as enige iemand anders wat hierdie skrywe lees wat ons uitstuur, 'n oproep maak en ons wil jou versoek om so verantwoordelik as moontlik op te tree. Vermy so ver moontlik sosiale byeenkomste, vermy georganiseerde funksies en onnodige kontak met ander mense. Ons as gelowiges het nou die verantwoordelikheid teenoor ons medemens, hulle vir wie ons so liefhet soos onsself. Daarom was dit vir die bestuurskommissie nie lekker om sekere besluite te neem nie. Dit was ook geen maklike besluit om te neem nie. Daarom vertrou ons en bid ons dat dit tans die beste is en die mees verantwoordelike besluit wat geneem is. Luister gerus nou op die skerm en as jy dit lees later by die huis oor die reëlings vir die volgende afsienbare tyd en kontak enige een van die leraars indien u enige navraag het. Die bestuurskommissie het die volgende besluite geneem oor die periode wat voorlê. Die eredienste sal steeds aanlyn plaasvind. En hiermee verwys ons na beide ons oggenddiens en ons aanddiens. Die oggenddiens sal Sondagoggend tussen 9 en 10 uur lewendig op YouTube uitgesaai word. U kan gerus inskakel op die YouTube kanaal. Hierdie selfde diens word dan opgeneem en sal vanaf Maandag aanlyn beskikbaar wees op die verskeie platforms. Die aanddiens sal soos gewoonlik 6 uur in die aand plaasvind, maar dit sal 'n lewendige uitsending wees deur middel van 'n Zoom-skakel wat ons sal bekendstel. Ons besluit oor alle ander kerklike byeenkomste is dat ons dit vir die wyle nou gaan staak. Ons as gemeente moet konsekwent wees. Dit help nie ons stel eredienste af, maar ons sit almal 'n Dinsdag rondom 'n tafel by die Bybelskool of 'n klein groep en verder in die week kuier ons rondom ons omgeegroep. Dis stel ons vir die nabye toekoms alle ontmoetingsgeleenthede af. Waar moontlik sal hierdie geleenthede steeds op ander platforms plaasvind. As u in die omgeegroep dan die vermoë het om te Zoom of op ander maniere virtueel by mekaar te kom, wil ons u uitnooi of versoek om steeds met u byeenkomste by mekaar te kom op 'n ander platform as om by mekaar te gaan sit. Ons sal 'n herevaluering doen sodra daar weer aanpassings gemaak word en die huidige regulasies geraak word. Daarom is dit ons gebed, wees verantwoordelik, bly gesond, dra jou masker, vermy sosiale kontak, hou jou sosiale afstand, was jou hande, saniteer en bid vir die Here se genade oor elkeen van ons. En daarom is dit ons as leraars se gebed, mag die liefde van God ons Vader, die genade van ons Here Jesus Christus en die teenwoordigheid van God se Gees in hierdie onsekerheid by elkeen
van jou wees. Groete van ons leerders.